Goeiemôre, groet jy in die bekoorlike naam van ons Heer Jesus Christus. Wat 'n voorreg, weer vanmôre te kon opstaan met die wete dat God in beheer is van ons lewens. Hoe groot is God? Weet jy, omstandighede verander nie die grootheid van God nie. As jou wêreld wankel die Here nie. As jy nie weet wat om te doen nie, weet hy steeds presies wat om te doen. God se grootheid word gesien in die kleinste dinge. 'n Voeltjie se lied, 'n asemteug, 'n nuwe dag. Dit alles getuig van die grootheid van God. En in hierdie pragtige natuur rondom ons, hoor ons God se stem. Sien ons raak sy grootheid en sy almag. En ek wil dan graag vanmôre saam met u lees uit die woord van die Here en wel uit Psalm 19, vers 1 en 2, wat vir ons die volgende sê: Die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Ek wil dan graag met jou gesels oor die grootheid en die almag van God. Ek stel dit vanmôre aan jou, dat God het nie stil geword nie. Sy stem is steeds hoorbaar in die dag waarin ons leef. Vanaf Genesis tot Openbaring hoor ons sy stem in sy woord. Ja, die Here praat steeds vandag. Die vraag is, hoor jy sy stem? Die woord van die Here stel dit so aan ons. Die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Ek koester hierdie gedagte. Die natuur praat sonder woorde. Elke sonsopkoms getuig van God se liefde en genade. Elke ster, elke wolk is 'n preek oor die grootheid van God. Elke ster aan die hemel herinner ons God is groter as wat ons menslike verstand ooit kan begryp. Die skepping wys nie net dat daar 'n God is nie. Dit wys ook hoe magtig, hoe wys en hoe heerlik en groot hy werklik is. Elke sonsopkoms is 'n herinnering dat God nog steeds regeer en getrou bly. 'n Nuwe dag, 'n nuwe begin. Dit is 'n geskenk uit God se hand aan jou en aan my. Sien jy sy liefde en sy genade raak? Sien jy sy grootheid raak, sy almag, sy majesteit? Die woord sê, die hemele vertel. Ja, ons hoor sy stem, ons sien sy hande werk. Die vraag vanmôre is, sien ons dit nog raak? Hoor ons sy stem, word ons stil genoeg om na sy stem te luister, te midde van al die geraas en rumoer rondom ons. Die natuur herinner ons dat ons klein is, maar dat God oneindig groot is. Selfs in donker nagte bly die sterre skyn. Ek wil vir jou sê, meneer, mevrou, te midde van jou omstandighede, te midde van moontlike geestelike donkerheid rondom jou, vat dit nie die almag en die krag van God weg nie. Ja, die sterre bly skyn, God se lig en heerlikheid bly daar vir jou en vir my. So bly God se heerlikheid sigbaar, selfs in moeilike tye. Jesaja 40:12-15. Watter mens kan ooit die see se water met sy hande uitskep,
om dit af te meet, of die blou lig met 'n maatstok meet, of die grond op aarde uitmeet met 'n maatbak? Wie kan al die berge weeg op 'n skaal? Wie kan vir die Gees van die Here bevele gee, of hom aanraai wat om te doen? Vra die Here ooit raad by die mens, sodat hy beter dinge kan verstaan? Wie kan vir hom wysheid leer of vir hom insig gee? Hoor jy die grootheid van God? Psalm 147:5 sê, hoe groot en magtig is ons Here nie, sy kennis is ver bokant ons begrip. Ja, God se wysheid en krag is onbeperk. My vraag aan jou is jou God beperk? Wil jy hom dalk beperk deur jou gedagtes, deur jou raamwerk? Het jy vir hom perke gestel? Plaas jy hom in 'n boks? Hoor wat sê Paulus, aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink. Ek stel dit aan jou, God se vermoë oorskry menslike vermoëns. Ons verbeelding, ons denke, God is groter as jou probleme. Ja, sy grootheid strek bo kan die hoogste bergpiek. Sy liefde en grootheid strek tot in die uiterste dieptes van hierdie wêreld. Ooste, weste, noorde, suide, kan sy grootheid nie bevat nie. God beskik oor die vermoë om vandag jou aan te raak en vir jou te voorsien. Is jy bereid om hom te glo? Is jy bereid om hom te vertrou vanmôre? Te sê, Here, my alles vir U. Here, ek buig voor die grootheid en die almag. Ek bely, U is my voorsiener. U is die goeie herder wat oor my die wag hou. Dan kom Openbaring. En die skrywer sê die volgende: U is waardig, Here en God, om die heerlikheid en die eer en die krag te ontvang. Wanneer jy bewus word van God se grootheid en sy almag, dat hy in staat is om te onderneem na die rykdom van sy genade, is daar 'n spontane dankbaarheid in jou binneste om God se naam groot te maak, waar jy kan sê, U is waardig. Waardig om te ontvang die lof en die eer, want hy het deur sy seun na hierdie aarde te stuur, toegelaat dat Jesus Christus aan die kruis moes sterf, dat bloed moes vloei, sodat jy deur sy kosbare bloed gekoop kan word, losgekoop kan word van die las van sonde, van die skuld van sonde, van die straf van sonde. En hy maak jou daarvan vry, en hy skenk aan jou die ewige lewe. Dit getuig van die grootheid en die liefde en die genade van God vir jou en vir my. Ja, die hemel self verklaar sy grootheid. Heerlikheid, eer en krag is nie net woorde nie. Dit is wie hy is. Dit verteenwoordig God self. Dit is sy wese, sy karakter. Heerlikheid getuig van sy grootheid, sy almag, sy majesteit. Eer getuig van sy karakter. Dit is onbevlek. Sy woord is ja en amen. Dit staan vas tot na alle ewigheid. Krag getuig van sy heerskappy. Hy is in volkome
beheer. En daarom gee ons aan hom eintlik maar slegs wat reeds aan hom behoort. Ons erken maar net sy grootheid en sy almag. Die Bybel beskryf God se grootheid as ondeurgrondelik, bokant ons menslike begrip. Dit is onmeetbaar. En hierdie onmeetbare, onvergelykbare God het jou lief, meneer. Mevrou, jy is vir hom kosbaar. Paulus skryf in 1 Timoteus 1:17 aan die koning van die eeue. Die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Ja, ek wil ook amen daarop sê. Aan hierdie groote God behoort ons aanbidding en ons lof en ons eer. Ek sluit af met 'n vraag. Hoe groot is God? Hoe groot is jou God? Glo jy vanmôre dat jou God in staat is om vir jou te onderneem, om vir jou te voorsien, om aan jou vrede en blydskap te gee? Of beperk jy hom? Ek wil vir u sê, hy wat 'n woord gespreek het, en hierdie aarde het tot stand gekom. Hierdie een wat jou geformeer het, hy is in staat om vir jou te gee ver bokant wat jy mag bid of dink. God is groot, onbeskryflik groot. Hy is in staat en hy is ook die een wat vanmôre vir jou sê, my seun, my dogter, ek weet van jou, ek is bewus van jou. As jy my vertrou, sal ek my grootheid en my almag aan jou vertoon. Mag jy in hierdie week wat voorlê, die grootheid en die guns van God op 'n besonderse wyse ervaar. Dis my gebed. Kom ons bid saam. Aan u, die alleenwyse God, kom toe die eer, die lof en die aanbidding van ons harte. Ons dank u vir u voorsiening. Ons dank u vir liefde en vir genade. Dankie vir u beskerming. Dankie dat u ons deurdra van dag tot dag. Elke behoefte, Here, lê ons aan u voete neer. U wat sorg vir die voeltjies van die veld. U wat vir ons sê dat ons baie meer werd is as hulle. U is die een wat ook vir ons sal sorg. Het sê dit is geestelik, liggaamlik of materieel. U is die bron van lewe. Ons behoort aan u. U hou die wag oor ons. Daarom vrees ons nie, is ons nie bekommerd nie, want as u vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Lof, eer en dank, aanbidding behoort aan u, tot in alle ewigheid. Amen. Mag jy hierdie week wat voorlê, God se nabyheid en teenwoordigheid op 'n besonderse wyse ervaar. Onthou, die Here is lief vir jou en niemand kan jou uit hierdie groote God se hand ruk nie. Vrede vir jou. Jy moet mooi loop.